Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Dit was 'n baie warm somersdag oor die binneland van Suid-Afrika met 'n hittegolf oor Noordwes, die Vrystaat asook Gauteng. Hittegolftoestande sal voortduur tot omtrent Donderdag en sluit nou die noordelike dele van die Oos-Kaap asook die westelike dele van die Bosveld in. Môre se weervooruitsigte: vroeg die oggend miskol in dele van die Laagveld, binneland van KwaZulu-Natal asook die Oos-Kaap en mistig allangs die kus van Namibië en miskolle oor die Weskus. 'n Koue front mis die Wes-Kaap, maar stoot genoeg wolke en koeler toestande in vir die suidwestelike dele. Nog 'n droë en warm dag in die Noord-Kaap met middagdonderbuie in die ooste. Ongelukkig is dit net 'n 40% kans van donderstorms môre in die oostelike dele van Suid-Afrika, met 'n 40% kans van laat aand reën oor Port Elizabeth en omliggende gebiede. 'n Lieflike dag in KwaZulu-Natal, temperature rondom 30 grade, laatmiddag donderbuie oor die binneland en as die boligwinde sterk genoeg is, sal die donderbuie oornag oor die kusgebied beweeg. Enkele donderbuie môre in dele van die Oos-Kaap, meestal bewolk allangs die kus met Oos-London en Port St Johns 27. 25 môre in Port Elizabeth met laat aand ligte reën, dis meestal bewolk en heelwat koeler môre allangs die suidkus. Gedeeltelik bewolk in die Wes-Kaap met 24 in Kaapstad, 'n lieflike dag in Swellendam bereik 33. Ongelukkig nog 'n droë en baie warm dag in die Noord-Kaap, 38 grade in Upington asook Prieska, 'n maksimum van 37 in Kimberley. 36 môre in Bloemfontein met enkele donderstorms in die ooste. As gevolg van genoeg hitte en genoeg vog is donderstorms in die voorspelling môre vir Noordwes. Limpopo gedeeltelik bewolk met 'n 40% kans van donderbuie, bereik 'n maksimum van 36 in Messina. Dis warm in die Laagveld met 'n maksimum van 38 in Skukuza en 'n 40% kans van donderbuie in Mpumalanga. Dag 2 van 'n hittegolf oor Gauteng, 35 in Pretoria, 33 in Johannesburg asook Vereniging met 'n 40% kans van vroegaand donderbuie. Namibië se weervooruitsigte: gedeeltelik bewolk allangs die kus, 36 in Windhoek, 'n donderstorm moontlik in die omgewing van Gobabis asook die noordelike dele. Die wind is môre noordwes voor die koue front, 'n aanlandige vloei vir die suidkus en 'n noordwestewind oor die binneland. En dan teen Donderdag, dit is een van twee koue fronte wat oor die Wes-Kaap beweeg, bring ligte reën vir Kaapstad, donderstorms in die noordoostelike dele asook KwaZulu-Natal en 'n droë en warm dag in die Noord-Kaap. Teen Vrydag sal die tweede koue front oor die suidwestelike dele beweeg, bring ligte reën en heelwat koeler weer. Donderstorms duur voort oor Noordwes, Gauteng asook Limpopo. Dis al van my af, geniet die res van jou aand.